Goeiemorgen Faros, het is lekker om vandaag vir julle welkom te sê by Faros' personeel tafel waar ons vandaag vir julle die afkondigings gaan doen. Ek het drie dames hier rondom my wat vir my help om een bietjie stadiger te praat, want hulle sê ek praat te vinnig. Maar ek wil vir julle sê, ek het een klomp goeders wat ek moet inkry voordat die tyd voorbij is. So kom ons kop af met wat ek dink nogal belangrik is vir julle om te weet. En dit is dat ons eredienste is nou natuurlijk online. En dit gaan gewoonlik aan op elke sondag om 9:00. Maar ons het twee speciale dienste. Die een is die 25ste Kersdag om 9:00. En dan gaan ons ook nuwejaarsdag 'n oordenking hê. Ons wil vir julle uitnooi by hierdie dienste in te skakel waar jy ook al is, waar jy ook al vakantie is, of waar jy ook al in die wêreld is. Faros se hart is om die evangelie van Here Jesus Christus so wyd as moontlik uit te dra. En ons het die wonderlike voorreg om dit aan deur sosiale media te kan doen. Maar kom ons hoor wat gaan aan daar in die kinderbediening, so oor na Henriet. Hallo julle, die straaltjies het hierdie jaar sommer 'n klomp temas kaf gedraf, al het ons 'n paar uitdagings gehad. En teen hierdie tyd is almal se batterye seker al lekker pap. So, dit is nou vakantie en die straalkamer maak toe. Gebruik hierdie tyd om julle batterye behoorlik te charge, sodat julle sommer vanself kan skyn waar julle ook al die vakansie is. Mooi bly. Ja, en so is Optika en jong volwassenes ook nou op die oomblik toe. Geniet die vakansieseisoen, rus lekker, sit jou voete op as jy kan, want 2021 gaan ons afskop met 'n groot bang. Goeiemôre ook van my kant af. Dis vir my baie lekker om ons lidmate wat hierdie komende week verjaar geluk te mag wens. So daar's 'n hele paar van hulle wat verjaar. So ons begin sommer by vandag, Anita Roo verjaar en môre verjaar Morney Klaasens en Aneshke van Niekerk. Woensdag verjaar Hanlie Bosman en Saterdag verjaar Sydney Stander, Sandy Tron en natuurlik my eie man Leon van die Heuvel. So vir elkeen wat verjaar wil ek sê baie baie geluk. Ek hoop julle word lekker bederf en mag die Here julle baie ryklik seën in julle nuwe lewensjaar wat voorlê. Nou ja, julle so laaste woordjie van my kant af. Ek wil vir julle mooi vra om in hierdie vakansieseisoen, hierdie kersseisoen, julle baie mooi op te pas. Julle weet veral hierso in ons metro is die COVID-19 getalle baie hoog en ons het baie lidmate wat baie siek was en nog siek is. En ons het ook lidmate wat geliefdes verloor. So ek wil vir julle twee dinge vra. Eerstens, bly bid vir almal wat siek is. Bly bid vir hulle wat 'n geliefde in hierdie tyd aan die dood moes afstaan. En dan die tweede ding wat ek vir julle wil vra, pas julleself so ver as wat dit moontlik is, né? Pas julleself so ver as wat dit moontlik is baie mooi op. Julle moet die diens geniet. Goeiemôre Faros. Baie welkom by ons aanlyn diens. Maak nie saak van waar af jy in hierdie wêreld inskakel nie. Vandag se diens is 'n besonderse diens want dit is ons dank en getuienisdiens. Dit is die diens waar ons terugkyk na die jaar waar ons gekyk het waar God in ons lewens gewerk en waar ons om eer waar ander se getuienisse ons eie geloof versterk en waar ons natuurlik ook 'n bietjie vooruitkyk na die kersseisoen met die kersliedere wat ons gaan sing. So ek wil vir jou uitnooi om te sê kom vertrou die Here vir geloofsversterkende getuienisse, kom loof die Here vir die grootste geskenk van die wêreld, Jesus Christus, en kom ons geniet hierdie diens in sy teenwoordigheid. Kom ons bid saam. Here, dit is 'n vreemde jaar gewees. 'N jaar waar COVID-19 toegeslaan het en 'n impak nie net op ons land of op ons stad nie, maar in die wêreld gehad het. En ons sal seker 'n impak nog vir lank voel. Maar dankie dat ons vanoggend ten spyte daarvan kan bely, maar U is by ons gewees. U het ons gedra deur die slegte tye, deur die goeie tye. Ons kan net getuig met groot dankbaarheid in ons harte van U goedheid. En daarom, Here, wil ons vra, kom seën ons met hierdie diens. Kom raak ons aan in elke aspek daarvan. Kom praat met ons, Here. Kom gee vir ons hoop vir 2021, vir 'n nuwe jaar wat kom. Dankie dat ons U ook vir die toekoms kan vertrou met ons lewens. Seën ons diens in Jesus se naam. Amen. Julle, ek wil graag vanoggend vir julle een van die wonderlike profetiese woorde net kom lees, haar uit Jesaja 7, uit Jesaja 14, oor die profetiese voorspelling van Jesus Christus.
In Jesaja 7 vers 14 staan die baie bekende: die Heere sal daarom self vir julle teken gee. Een jongvrou sal swanger word en een seun in die wêreld bring. En sy sal hom Immanuel noem. Immanuel beteken God met ons. Julle, is daar een meer gepaste vers amper as ons terugkyk na die jaar? Want as ons terugkyk na die jaar, kan ons net een ding sê. Deur die storms, deur die mooi, kan ons sê Immanuel, God is met ons gewees. En omdat hy in die verlede met ons is, weet ons dat hy getrou aan sy karakter ook in die toekoms met ons sal wees. Julle, kom ons gaan toelaat dat lig ons nou begelei met hierdie pragtige, kragtige lied Joy to the World. En daarna gaan ons luister na getuienis van Soreta Kritsinger en Wessel Kutsie. Kom ons loof die Here. Neil en Soreta. Soos julle kan sien, hier sit Neil en hy is gezond. Of so te sê gezond. Ek kom nou julle toe vandag. En ek wil net vir julle sê, die Here was vir ons baie goed gewees. Op 22 November 2020 is Neil gediagnoseer met COVID. Ons al twee het maar gedink, COVID is COVID en ook maar een type van een griep. En ons het eindelijk maar ons al twee ons vraag gehad. En Neil self het ook maar gedink, hier is sommer een klomp strooi en whatever. En, maar op die einde van die dag het hy COVID opgedoen. En hy het so'n bietjie aan die kortste eind van die einde getrek, want hy het regtig swaar gekry. Ons is baie gelukkig geweest dat ek by die huis na hom kon kyk en dat ek hom die sorg kon gee wat hy nodig gehad het. Maar ek wil ook vir julle sê, sonder julle gebede sou dit nie moontlik vir ons gewees het nie. Ons het twee keer het ons, het ek op 'n punt gekom wat ek regtig gedink het, nee, hoorie, ek gaan van heel verloor. En die aand voor ons huwelikse herdenking, die 27ste het Neil, die 26ste die aand, die net na 11 het hy regtig julle emmerskop status bereik. En hy wou net niks weet nie. In sy tyd en in sy siekwees het hy net gesê, ek gaan nie hospitaal toe nie. Ek was so kwaad vir hom gewees, ek kan nie eens beskryf hoe kwaad vir hom was nie. Maar ek het net gesê, man, as jy dan nou wil doodgaan, moet jy doodgaan. Maar ek kan nie. En ek het uitgestorm met die kamer uit en ek het die binnen in die sitkamer kom sit en ek het gebid daaroor en ek het vir die Here gesê, Here, asseblief, u moet intree. En asseblief, help julle, ek gaan nou nie vir julle jok nie, voor 12 uur die aand, toe is Neil rustig aan die slaap, rustig, sets is reg, alles is reg, en ja, van daarof het het regtig net baie goed gegaan.
Ons het hier 'n tweede keer gegaan, so 3 dae daarna wat hy regtig weer so is 'n op en af van 'n rollercoaster wat hy toe weer daai bereik het en weer eens nuwe hospitaal toe. En die keer het ek nie kwaad geraak nie, want ek het geweet dit help nie om kwaad te raak nie, want hy wil nie hospitaal toe gaan nie. Nou kan ek ook maar sê, seker sê, Liefie, dat daai huwelikskursus het seker amazing gedoen, hè? Ja, nee, baie. Ja, want dit help dat die mens, dat die mens praat en dat jy jou maat actually verstaan. En ek het weer eens voor die Here se voete ingetree en ek het vele mense gevra om saam te bid. Julle, dit is amazing hoe mense ingetree het en hoe elke keer as mense gebid het, of wanneer ek gedink het, dit is nou die laaste wat dit net regtig met die Here se hulp van bo, het dit regtig ingekom en rustigheid en vrede het net oor my gekom elke keer wanneer ek gebid het en wanneer ek in trane voor die Here neergeval het en gevra het, Here, asseblief. Dis in U hande. Ek het nie kans gesien vir alleen wees nie. Neil is my hele lewe. Hy is regtig julle. Ja. En die Here het moontlik gemaak dat selfs op die dag van ons huweliks herdenking dat ek vir hom die oggend kon sê happy anniversary liefie en ek is regtig lief vir jou en Neil het in al die tyd het hy ook vir my die hele tyd gesê hoe lief hy vir my is. En ek net sê, niks is te veel moeite vir my nie gewees nie, maar vir God, wat ons so lief het, was hy regtig goed vir my en hy die geskenk vir my gegee van genesing van Neil. So ek wil net sê, baie dankie en ek wil net sê dat die Here is regtig goed vir ons en ek kon sy teenwoordigheid regtig voel. En min wetend, ek weet nie of julle, so ek het teruggesien het, die engel wat ek teen die dak gesit het, wat ek gepost het, wat ek gesê het, toe ons met die huwelikskursus begin het, hoe ek gevoel het, wat ek van jou gesê het, sjoe, het lyk of al bewaring oor ons is en alles en julle, en in hierdie tyd wat hy so siek was, wat ek in die sitkamer geslaap het, terwyl hy in die kamer geslaap het, want die ander kamer is te ver gewees, het ek net weer eens besef, dat daai engel teen die dak, was my beskermingsengel, en dit was nie ons beskermingsengel, so ek wil net sê, die Here is goed, die Here is almagtig. En ons moet nooit ophou vra nie. Sy wil is nog steeds sy wil. Maar ek glo vas in my hart dat Neil het 'n pad vorentoe en ek glo julle dat hy gaan groot getuienisse doen en ek glo dat hy groot werk vir die Here gaan doen en ek weet dit gaan sy pad wees. Enig iets wat jy wil sê, liefie? Ja, wat ek dink Soleta het omtrent alles gesê vanaand. Ek wil maar net sê een woord en dis dankbaar. Dankbaar vir die Here dat hy my nog 'n kans gegee het. Ek is dankbaar vir Soreta. Ek is dankbaar vir mense in die kerk soos julle almal wat die moeite gedoen het om hierso vir my liedere te kom sing. En ek weet nie wat dit vir my beteken het en ook vir Soreta beteken het. Ook die buurmense, allemaal weer daarvan, en allemaal kan nie uitig praat raak, oor wat daai dag hier so gebeur het. So ek wil vir julle oneindig dankbaar sê, vir die mense wat vir ons gebid het, in Amerika, PE'se mense, reg oor die wereld, ek weet nie hoeveel mense daar vast was, maar ek wil maar net sê, sonder julle gebede, sou ek dit nie gemaak het. Ons het 'n somer son kersfees voorlê julle en baie baie dankie aan ons hemelse koning en ons wil hom net alle lof en eer gee. Baie dankie vir die luister en dankie dat ons ook kon deel in ons getuienis. Baie dankie. Daar's meer. Mooi bly julle. Bye bye. Hi julle. Ek wil 'n bietjie vir julle getuienis vandag gee wat ek ervaar het die afgelope ruk met intimiteit met God. Weet jy, soveel mense die afgelope ruk al het genoem, en dit was regtig, ek wil sê, sy hartsbegeerte van wat ek die eerste keer gehoor het, intimiteit met God, en dan is het so snaaks, iets wat ek ook besef het, is, mens moet nooit nie dink, mense weet wat het beteken, jy weet, ek het regtig 'n verwronge beeld gehad van wat is intimiteit, en toe besef ek, die Here het dit self maar oopgemaak, weet jy, ek het die wonderlikste ervaring die afgelope ruk ook weer beleef,
waar die Here het met my met sketse. Hierdie jaar het die Here regtig met my kuns, met my gedeel, one on one op my eie. En ek wil amper sê is dit is haar intimiteit wat ek van praat. Waar alles Bybel lees, die kerk, fellowship, alles wat ons in hierdie kingdom op die aarde doen, het een doel, en dit is om ons te point en te vat, saam met die Heilige Gees, saam met Jesus wat ons in glo, om ons te kry om daai verbroke relationship wat ons verloor het met die sonde, met Adam, is ons sin. Ons mag het vat, hy wil hee, ons moet by hom kom sit in die oggende. Wees my so amazing, iemand het een keer vir my gesê, if people just realize that kingdom works in reverse. Wanneer jy beslef, jy sit selfs, vir my was het moeilik, hoe sit jy jou Bybel neer, om dit op God te prioritariseer voor dit? Hoe gaan jy nie, miskien kerk toe, nie, want daar is iets anders wat God self met jou wil doen, one on one. En dan begin jy te besef, wat beteken dit om in de reverse te wees, wanneer jy daar sit, en weet jy, hy geef vir jou gecondenseerde olie, parfum. Weet jy, dis nie meer air freshener nie, hy geef vir jou dit so geconcentreer, en dan staan jy op, en dan loop jy, en dan besef jy, Here, jy het my nou net voorberei vir iets wat gebeur het, jy het my nou net voorberei vir iemand wat op my pad is, en aan die einde van die dag, dan kyk jy terug, en dan morgen, dan is dit net een kwestie van het raak net met oefenings. Iemand het een keer gesê is, what do you choose to practice? Because remember, you're going to get better at it. En dit is een van die wonderlikste dinge is, hoe meer een mens eerst begin te besef, jy die Heilige Gees achter jou in die linkerkant, whatever jy kan jongel sit, Jesus in die ander kant, en Sanet het so'n mooi ding gehad, amper asof hulle jylle hande so vasthou, en jy sit op het, en hulle vat jou na God self toe, en dan sit hulle jou voor hom neer, en die drie staan om jou, en dan, die intellect nie, niks kom by dit nie, maar hy gebruik dan, wanneer jy daar uitstap, dan besef jy hoe powerful gebruik hy sy woord, om dit te echo, hoe powerful gebruik hy die fellowship, waar jy dien, hoe powerful gebruik hy die mense, waar hy jou geplaas het, hoe gebruik hy jou gaves, hoe gebruik hy alles net, maar dit is alles een uitvloeisel, van daar af buiten toe dan, sodra jy by sy voete kom sit, en weer speel soos een kind, soos hy vir my die begin gesê, dat ek moet doen. So julle, is dit nie wonderlik, hoe die Here nog vandag werkzaam is, in ons levens nie, dat hy persoonlik betrokke is, dat hy daar vir ons is, en dat ons hom kan beleef en ervaar. Die volgende lied wat ons gaan saam sing is, Al was ek nie daar nie, en hierdie lied is amper niks anderster as 'n krachtige geloofsbelijdenis nie, as dit wat jy sê, ek glo, al was ek nie daar nie, ek weet, dit is waar. En na die lied dan luister ons na Soreta. Soreta gaan een bietjie vir ons vertel wat was haar en Niels se belewenis van die huwelikskursus wat ons aangebied het en wat ons ook weer in 2021 gaan aanbied. En daarna gaan ons luister na Celise Grewe wat die Heer op die hart gelê het om met 'n wonderlike voedselprojek te begin en die verskil wat het gemaak het. So kom ons loof die Here. En dan luister ons na hierdie volgende twee wonderlike getuienisse. Die engel, die boodskap
Hallo daar julle. Dis Soreta en Neil, maar Neil is nie nou hier nie, want Neil is iewers anders. En enigeis, ek gaan hom net opbyroep wanneer ons by die getuienis kom, maar ek wil vir julle sê ons huwelikskursus was yummy. Okay. Eerste 10 minute, eerste aand julle. Gryp ons mekaar daar met woorde. Julle. Ek sê vir jou, dit is soos hierso, jy sien net vere en goeters trek, want natuurlik fight ons laat die bisies bewe, en want jy sê so, en jy sê so, en whatever, maar gelukkig het hulle toe daarom nou gebid vir ons begin het julle. So dit is nie easy nie, maar weet jy wat hulle het geweet, maar jong, sommer nog bykie later, hy aand, nadat die, ons bekke 2 bar dik gebomp is julle, 2 bar so, nee, kom meneer toe nou daarom, toe nou daar in, en hy sê toe daarom, ek is jammer, oké, okay. Maar hy is regtig jammer geweest, julle, want hy het na my toe gekom en vir my gesê, ek is regtig jammer. En weet wat nie, ek het gesê, ek is jammer. En ons het gesê, ons is jammer. Natuurlijk, op die ander een besluit ons toch nou, natuurlijk nou, nee, Soreta is hier in Noster, want Soreta val net aan. Is nou so, nee. Maar, wat toe nou gebeur, en meneer is nou die hedgehog, want hy kryp ons nou weg, soos die krimpvarkie, wat nou ons nou net sê, maar hoorie, ek kryp eerder weg, nee. Maar as die hoenie jylle later hy aand besef ons, maar mevrou Springer is eindelijk die een wat toe moos nou eindelijk maar soos ek krimpvarkie moos maar oprol en eindelijk maar wegkryp. En meneer is eindelijk die een wat soos een stoomroller op jou afkom, soos een rinnoster. Jylle, ek sê vir jylle, die hare het gewaai. Maar, ons het geluister. En natuurlijk het mevrou Springer notas gemaakt. So ons het die ding saam aangepak, maar soos julle weet, nee, ons doen ons maar dinge op 'n anderste manier. Maar is dit nie wat ons geleer het, nie? Dat elk een van ons is anders. Julle, maar tot op die einde toe het ons het regtig baie geniet. Toe seks aankom, julle, ek is so opgewonde gewees. Soos iemand wat koekies kry, of 'n crunchy chocolate, I'll have you know, man en die guys. Seks aand kom en meneer Springer is die lekker nie, meneer Springer voel die lekker nie, en daar kom die ou COVID ook toe nou daar, soos ons toe nou heerlik, redelik julle in ons kanone in, he. Man en die kuis, die sekspraakie het so bietjie toe nou gepraat gewees, hier daar, en ons huwelikse herdenking kom op, en die sekspraakie kan van niks kom nie, maar julle het notas gemaakt, want ons gaan dit praat, maar ek wil vir julle sê, julle moet die kursus doen, dis lekker, baie, baie lekker. Julle moet dit geniet, want weet julle nie, dis waar goedjies vir ons sê, en weet julle wat so lekker is, daar is ander mense wat praat, ander kappels, en weet julle nie, hulle praat oor hierdie dinge wat ons in ons huise deurgaan, julle, dis wild, ek sê vir jou, dis fights, is wegloop, mense wat uit mekaar uit, is mense wat terugkom, dis net wild, I'll have you know, maar, ek gaan vir julle dit vertel, doen die kursus, dit is amazing, julle moet het doen, meneer Springer gaan vir julle vertel net nou, wanneer ons die getuienis doen, hoe lekker die kursus vir hom ook was, maar ek doen ons aan hom eerder vir die getuienis naderop, mooi bly julle, ek sê vir julle, doen die kursus, it was good and clean and fresh, tralala, en natuurlijk moes ons natuurlijk fights uitsorteer, opmaak is lekker, mooi bly, doen die kursus, bye. Henriette het my gevra om julle meer van die COVID-19 voedsel project te vertel. Onbepland met 'n lang lockdown. Mense is verbied om uit hulle huise te gaan en dit het beteken dat ons sosiale atlete wat enige iets tussen 20 tot 60 km per week draf by die huis moes bly. Maar dit was maar net die druppel in die emmer. Daar was 'n skielike toename in werkloosheid en gesinne wat hongersnood ondervind het. Ek en my drafmaat Lizelle Hall sou in Julie die National Marathon van 42,2 km gaan doen het. Die lockdown het natuurlik hierdie plan in die wiele gery en ons is skielik gekonfronteer met by die huis sit en kinderskool gee. Een of ander duiweltjie het agter my oor kom sit en gefluister, maar jy kan mos steeds om jou huis draf. So ongerieflik dit mag klink, het ons klippe uit die pad gestoot en hondebolle opgetel en mekaar per WhatsApp bemoedig om daarom 5 km al in die ronde by die huis te probeer. Dit het so 'n bietjie baie vervelig geraak
En wat eers as een skertvry begin het, dat ons dit net sal aanhou doen as ons per kilometer betaal sal word, het omgesit in een grootskaalse project waar baie mense gegee het en baie mense ontvang het. Sommer so oornag het ons met een paar atlete afgespreek vir die komende Saterdag dat hulle elkeen om hulle eie huis sal draf. Een WhatsApp groepie is gestig en almal moes foto's stuur van waar hulle begin tot waar hulle klaar maak. Ons kom reël dat die broodjies met botter en bouwrol of groenboontjie botter gesmeer word en dit is by sleutelpunte afgelever en weer deur die drywers opgetel. Foto's het ingestroom van al die brode wat ons ingesamel het en die mense was so geïnspireer dat hulle die projek die volgende Saterdag weer wou aanpak. Hulle het sommer almal wat hulle ken genooi om ook deel te neem. Daar was ou mense, jong mense, vet mense, maar mense, gesonde mense en mense met mankolieke knieën en jippe. Daar was die wat gestap het, die wat getrafloop het en die wat sommer gehardloop het. En die medaille was 'n gesmeerde brood. Die resultate was verstommend. Meer as 1000 gesmeerde brode is die dag ingesamel en by die sopkombuise en skuilings afgelever. Corinne Kaler van Westring Methodiste Kerk het op ons WhatsApp groepie beland en het hulle gepermitteerde drywer se hulp aangebied om die kos te help versprei. Lazelle, die auditeur, het vinnig uitgevaard dat 'n toebroodjie eintlik baie duurder is as bijvoorbeeld meel en stampmelies en dat ons eerder nie bederfbare voedsel moet insamel om sodoende baie meer mense te kan help. Weereens het Corinne ingespring en hulle kerksaal as pakplek aangebied. Voordat ons ons oog kon uitvee het mense van heinde en vere allerhande voedselvoorrade geskenk. Ek weet Faros het onder andere baie pakkies harde meels gemaak. Corinne en haar span het gepak en gepak en gaan aflever sonder vermoeienis, week na week na week. Soos die beperkingsmaatreëls verslap het en al meer mense kon teruggaan om self te werk en in inkomste te verdien, het ons fokus stadig na skole verskuif waar die behoeftige gesinne was wat by 'n kospakkie kon baat vind. Die volgende stukkie statistiek vertel die ware verhaal. So wat kon gedoen word in 30 weke? Die gemeenskap ontvang amper 3000 brode. Dit is 30.000 en meer gesmeerde toebroodjies, 12.000 en meer hearty meals, 1.600 familie voedselpakke versprei aan 47 skole, honderde maskers, 500 familie voedselpakke direk voorsien aan gesinne, vrugte en groente, klere en skoene, komperse, serpe en beanies, 3535 maternity pads aan Dora Maternity Ward, 400 pakkies pads aan skoolere, plus hulpverlening aan sopkombuise, kinderhuise, ouerhuise, vissers, haweloses. En moenie die herwinningsprojek vergeet wat saam met die voedselprojek bedryf is nie. Wat 'n ongelooflike reis het ons in 2020 beleef. Ons het steeds ons eie familie, skool, werks en finansiële probleme gehad om uit te sorteer, wat nie aldag maklik was nie. En toch is ons subtiel in 'n rigting gelei, sonder drama of groot visioene, om te help waar dit nodig was. Die Here het deeltyd stilweg gereedskap voorsien om dit te kon vermag. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie.
Hij laat mij een groen bijvelder rust. Hij brengt mij bij waters waar de vrede is. Hij geeft mij nieuwe kracht. Hij leidt mij op de rechte paden tot eer van zijn naam. Dit was deel van die pad waarop die Heere ons in 2020 gestuur het. Wat ons gedoen het was genoeg. Ons is verrijkt door die verstommende liefde en omgee van allemaal wat gehelp het. Ons is nederig hartseer en dankbaar vir elkeen wat hulle noodzakelijke voedsel so waardeer het. Die Heere het ons nieuwe kracht gegee tot eer van sy groot naam. Julle, as ek so luister na Celise se getuienis en ek kyk na die verskil wat het gemaak het, dring het net weer tot my deur. Ons, Godse kinders, ons is Jesus se hande en voete in hierdie wêreld. Hy wil in ons, maar eintlik ook deur ons, 'n verskil maak in hierdie wêreld en so sy koninkryk sigbaar maak. Is dit nie wonderlik nie? Kom ons sing Die Heiland is gebore en kom ons fokus ons harte en ons gedagtes op die grootste geskenk wat die wêreld nog nooit ontvang het, Jesus Christus, ons verlosser en saligmaker. Julle, dis hartseer dat ons voor oggend amptelik afskeid neem van Petrus Meyer, ons aanbiddingsleier. Van Vaders ontstaan was hy ons aanbiddingsleier gewees. En hierdie begaafde musikant het ons begelei in lofprysing en aanbidding. Ons is opgewonde en trots op hom dat hy 'n nuwe fase in sy lewe ingaan waar hy 'n baie eksklusiewe pos by Pretoria Boys High gekry het. Hulle het hom natuurlik gehetand vir hierdie pos. En ons is opgewonde saam met hom vir dit wat hy daar in die verre noorde gaan belewe. Ons is natuurlik verskriklik hartseer dat ons hom verloor, maar ons weet die Here het ook iets vir hom in wat hy daar moet gaan doen. So ons seën hom vandag weg, ons release hom uit ons gemeente en sê, Petrus gaan wees 'n seën daar in Pretoria. Maar ons het ook vir 'n paar lidmate gevra om net vir ons ietsie te sê, oor Petrus en hulle ervaring van Petrus. En hier is hulle bydra. As hulle klaar gepraat het julle, dan sing ons die aangrypende lied Stille Nag, Heilige Nag. Hallo Petrus, ek wil eerstens net vir jou sê, wel, baie geluk, en dan wil ek vir jou sê, well done, om die groot stap te vat om Pretoria toe te trek en 'n nuwe avontuur te begin.
Mag God jou rijkelijk zien in hierdie nuwe avontuur. Mag jy regtig by sy voete rus. En mag hy vir jou sy vrede gee. En mag hy jou net lei en wys wat precies om te doen en hoe om het te doen. En ek sê net vir jou, go big or go home. So gaan groot en sterkte. En ons gaan jou regtig baie, baie mis. Petrus, van my kant af wil ek ook net vir jou sê, baie seën, baie sterkte, baie voorspoed in hierdie nuwe avontuur wat jy gaan aanpak. Ek weet dit gaan vir jou swaar wees om hier weg te gaan uit Port Elizabeth uit. En ek weet dat jy baie memories hier gaan achterlaat, maar ek weet ook dat jy baie nuwe memories gaan maak daar waar jy heen gaan. So ek wil net vir jou sê, sterkte, voorspoed en alles wat mooi is. Petrus, ek moet vir jou sê, ek het jou waarde onderskat. Ek het jou vanzelfsprekend aangeneem, wat elke week daar voor staan, en ons sing soos worship op die TV. En ja, toe ek hoor jy gaan weg, toe besef ek, ons het een stukkie goud gehad, wat ek nie altyd nou waarde geskat het nie. Ek wil vir jou sê, jy was kostbaar vir ons. En ek weet, waar jy gaan, gaan jy net so kostbaar wees vir hulle. En as jy daar in Pretoria sit en jy is hartseer of jy verlang terug by jy toe, kan jy altyd onthou, laat jou liggie skyn. Petrus, ek weet nie eindelijk hoe sê mens, tot sens vir iemand wat eindelijk hoek lang sinker deel is van die DNA van Faros nie. Jy wat van die begin af daar was, die pad wat ons geloop het, ons vriendskap loop al baie, baie meer jare as net Faros bestaan. Maar die pad wat hierdie gemeente met jou geloop het, ek dink aan die moeilikheid, ek dink aan die tye van jou kanker, ek dink aan die ongelooflike getuienis wat daar uitgekom het, ek dink aan die wonderlike musiektalent wat jy het, en waarmee jy Faros gesien het, en die band in lig toegerus het, ons weet, dat ons gaan een groot gemis hê, ons gaan jou mis, en nie net vir jou talente en die waarde wat jy tot die gemeente toegevoeg het. Ons gaan jou as 'n persoon mis, wie jy is, en ons wil vir jou eindelijk vandag so net release, en vir jou sê, mag jy regtig waar geseend wees daar by Pretoria Boys High, mag jy van krag tot krag gaan daar, en as jy nie goed behandel nie, jy weet waar is huis, ons sal vir jou weer met open arms ontvang, maar ons weet, jy gaan een groot sukses wees. Ek sê altyd, en ek het die afgelope tyd gesê, hierdie ding van jou weggaan, is een wonderlike stukkie bevordering van jou, dis een stukkie erkenning van jou vermoë, dat die prestige school, soos Pretoria Boys High, jou gehetand het, en ons is ongelooflik trots op jou. Trots op wat jy vermag het in die wereld. Maar ons weet, dit is die Here se seën wat op jou rus, en ons weet, jy gaan daar die seën, daar gaan uitdra. En natuurlijk vir ons wat achterblij, met nog nie een nieuwe worshipleier nie, wil ek vir jou sê, ons weet, dit het nie die Here ontkant gevang nie. En ons gaan, ek is so opgewonde ook, oor die nieuwe musikante en die nieuwe band wat besig is om op te staan in die gemeente. En ons weet, ook vir Faros, dit is nie net vir jou een nieuwe seisoen nie, maar ook vir Faros gaan dit een nieuwe seisoen wees. En ek weet, die Here gaan ook dit sien. Maar sommer net van ons kant af is, ons gaan jou verskriklik mis. Ons gaan altyd met groot belangstelling volg wat jy doen. En ons hoop dat as jy in die baai kom, dat jy vir ons sal kom kuier. So van ons kant af, mooi loop. En mag dit 'n wonderlike geseënde tyd, nuwe seisoen in jou lewe wees. Hi Petrus. Ja, nooit het ons gedink die dag sal kom wat ons jou moet groet nie. Maar ek wil maar net dankie sê vir alles wat jy vir ons gedoen het by die kerk en vir al die hulp wat jy vir my gegee het, daarmee van die band en van muziek en al die dinge. Ja, ek wil net sê dat ek hoop die Here seën jou met jou pad vorentoe en ek hoop dat jy jou pos aan die ander kant sal geniet en ja, dat jy net sal floreer in alles wat jy doen. Mag die Here jou ryklik seën in alles wat jy vorentoe toe doen. Dankie vir alles. Bye bye. Hallo daar Petrus, dit is Soreta. Ek wil net sê, ons gaan jou baie mis. Baie dankie vir die wonderlike praise and worship. Ons het verskriklik geniet. Ons het dit geniet dat jy soveel effort daar ingesit het en dat jy gekom het met 'n lofprys en worship wat
aan jou hart geraak het en dat jy altyd soveel moeite doen met alles wat jy doen en dat alles so pitch perfect moet wees. Baie, baie dankie. Ons waardeer het oprecht dat jy die band gelei het en ook dat jy soveel liefde daarin gesit het en seker gemaak het dat ons op Sondag en op ander tye en selfs met online soveel kon doen. Baie, baie dankie. Ons waardeer het oprecht, maar Hannes sal altyd in die lig bly en is my altyd die lekkerste gewees toe gegaan het om te kan sê, prys die Here, loof die Here. Dit is regtig, regtig wonderlik. Baie, baie dankie. Ons waardeer het oprecht. Excuse toch? Dit is vir ons 'n voorreg gewees om na jou te luister. Alles wat baie mooi is, mag jy geseend wees in jou nuwe venture. Ons weet en ons vertrou dat die Here gaan met jou wees. Alles wat mooi is, jy het regtig 'n verskil gemaak in mense se lewens. Mooi bly, bye bye. As a Petrus, thought this day would never come. Sad to see you go, but really feel that God will provide for you in the future. Thank you for all the years we spent together, for all the practices, for the journeys that we traveled along with each other. And I truly wish you well and hope to see you again soon. You will be missed. Hallo Petrus, ek wil jou net sterkte toewens vir jou toekoms in Pretoria en ek hoop net dat Jesus jou werklik waar sal seën in die pos wat jy aanvat en actually in alles wat jy aanvat. Baie dankie vir al jou insette al die jare. Ek waardeer dit regtig baie en ja, ek hoop regtig waar jy word geseën. Geniet hom. Hi Petrus, hier vanuit die klankkas agter die klankbord wil ek net vir jou baie dankie sê vir die voorreg wat ek gehad het om saam met jou te kon deel wees van Faro's gemeente en die wonderlike bydrae wat jy lewer soos wat jy aangaan hier by die kerk, oral by die skool, die besonder met die jong mense wat jy te doen het. Dankie ook wat jy vir Joshua beteken het en vir my dogter Tiana. Dankie vir dit alles wat ons van jou kon gesien het en beleef het. En baie sterkte met die pad vorentoe. Ek glo dit sal 'n wonderlike ervaring vir jou wees waar jy saam met Pretoria Boys High en waar jy ook al mag gaan verder in jou lewe en in die wêreld met die kinders en die jeug en jou musiektalent wat jy so saam met hulle uitleef. Baie sterkte en God se rykste seën vir jou. Groete uit die baai. Hallo Petrus, dis Melinda Kamper wat praat. Ons gaan jou pragtige stem en jou musikale begeleiding baie mis hoor. Alle voorspoed by jou nuwe werk. Hallo Petrus. Ek wil net namens myself Junior Steenkamp by my vrou Susan vir jou baie dankie sê vir die bydrae wat jy gelewer het ook aan ons lewens. Vir jou wonderlike talent en jou musiekbediening wat jy vir ons gebring het. Ons gaan jou baie mis. Maar hierdie nuwe reis, nuwe hoofstuk wat die Here vir jou oopgemaak het om na die Pretoria Boys skool te gaan, bid ons vir jou alle seën toe. En ek dink daai klomp mense kan baie bevoorreg wees om vir jou te kry daar by hulle. En ons bid dat die Here vir jou sal seën daar en daai wonderlike werk wat jy gaan doen. En daai saaitjies wat jy gaan plant deur jou musiek en hulle lewens, hoe dit later net reg oor die wêreld gaan ontkiem as hulle eendag oor Johanna uitgaan. Ons bid jou alles seën toe en ons gaan baie verlang en ons weet jy hoop daarom jy sal eendag weer by ons met Vaders kom kuier. Alles wat mooi is, ons bid jou alles seën toe. Voorspoed Petrus. Goeiemôre Petrus, ek wil vir jou baie dankie sê vir jou bediening vir ons en Faros, dankie vir jou pragtige sangstem. Dankie dat jy altyd vir ons bedien het. Dankie dat ons die Here kon sien in jou bediening, kon beleef, saam met jou kon lofprysing doen. Ons gaan jou vreeslik mis, maar ons bid dat die Here saam met jou die pad vorentoe sal stap en ons weet dat hy jou gaan gebruik, waar jy ook al op gaan opeindig en wat jy ook al gaan doen. Dat die Heere vir jou as 'n instrument sal gebruik in sy koninkryk. Ons gaan jou verseker baie mis, maar ons bid vir jou baie seën op jou pad vorentoe. Baie liefde, Renai en Arend Skutte.
Petrus, namens my naam Jassie, wil ons net vir jou baie seën en voorspoed toewens vir die pad vorentoe. Ons glo en vertrou dis vir dalk vir jou nuwe uitdagings en dat dit baie goed met jou sal gaan. Ek sal jou altyd onthou as daai klein witkop seentjie in die sanggroepie by MTR Smit. In graad 4 dink ek was jy toestande 2 en daai dag was jy al amazing met musiek. Vasbyt my kind, wag 'n mooi lewe vir jou voor, hoor. Mag die Here vir jou seën. Julle, ons het natuurlik ook vir Petrus gevra om 'n paar woorde te sê. Ons kan hom nie vir hom tot sins sê en nie vir hom die kans gee of die geleentheid gee dat hy ook net vir ons kan los met 'n paar woorde nie. En hy het dit vir ons gedoen en hierso op die volgende video snit is Petrus se tot sins woorde aan Faros. So met ek wil amper sê met 'n traan in ons oog luister ons na wat Petrus vir ons te sê het. En as ons klaar geluister het, julle, dan sing ons een van my gunsteling liedere. Welkom o stille nag van vrede. Goeiemiddag Faros familie. Soos meeste van julle weet, begin ek 1 Januarie 2021 met 'n nuwe hoofstuk in my lewe. Ek het 'n pos by Pretoria Boys High School aanvaar en dit is vir my hartseer om na 36 jaar Port Elizabeth te verlaat. Maar terselfdertyd is ek opgewonde oor die nuwe seisoen wat die Here vir my beplan. Ek wil graag van hierdie geleentheid gebruik maak om elke lid van Faros te bedank vir jou oneindige liefde, omgee, nederigheid, loyaliteit en goedhartigheid.
Daar is natuurlijk baie hoogtepunte van hierdie afgelopen paar jaar bij Pharos. Maar een wat nog steeds na aan mijn hart leen, is toen ik een paar jaar geleden een kwaadaardige melanoom moest laten verwijderen. Dit was moeilijk. Ik heb voor een maand lang zonder medisch gezet. Maar het was ook voor mij ongelooflijk om te zien hoe allemaal bij Pharos met open harte kon gee. Binnen 2 dagen was daar omtrent R50.000 wat van jullie afgekomen het. En ik zei nou nog, dankie, dankie, dankie. Dit is ook een teken van hoe die Here sy kinders gebruik om vir mekaar, om na mekaar om te sien. Ek loof en prijs die Here nog steeds vir die wonderwerk en vir dit wat hy vir my gedoen het. Ek wil graag met julle deel Filippense 1 vers 3. En dit is my gebed aan Pharos. Ek dank my God elke keer as ek aan julle dink. In al my gebede bid ek altyd met blydskap vir julle allemaal. Omdat julle van die eerste dag af tot nou toe saamgewerk het aan die verkondiging van die evangelie. Ek is vooral ook daarvan oortuig dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit eind uit sal voer en dit sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Dit is my gebed aan julle, dat julle sal aanhou glo aan ons hemelse Vader, dat julle sal aanhou vasklou aan sy hand, sal kniel voor sy voete, en dat julle altyd op hom sal staat maak. Ek bid ook die Here se seën af op Pharos gemeente. Mag die Here vir Pharos nog 'n groter lighuis maak. Mag julle werklik julle lig laat skyn, nie net in PE nie, maar buite PE, sodat mense julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Ek groet julle en dit is definitief nie die finale tot ziens nie, maar tot ons weer mekaar eendag sal sien. Mag dit goed gaan met elkeen van julle. Mag julle aanhou om mekaar se hande vast te hou. Mag julle aanhou om vir mekaar om te gee en goedhartig teenoor mekaar te wees. En dan wil ek afsluit om in die besonder vir Heinrich en vir Liesel dankie te sê. Julle het my baie gehelp. Julle is en sal altyd soos ouers by my wees. Dankie dat ek by julle kon bly. Dankie dat julle ook altyd julle huis vir my oopgestel het. Na my kon luister. En dat julle ook vir my omgegee het. Waar ek vandag is, en dit wat die Here nou vir my oor my pad bring, is ook alles te danke aan julle omgee en liefde. En daarvoor sal ek altyd dankbaar wees. Welkom, o stille nag van vrede onder die suiderkruis. Wyl stemme uit die ou verlede oor starre velde ruis. Kersfees kom. Sag die klokke bye and you
selfs die nachtelike swye vertel die sy sien aan ons gegeet, ons grootste kers geskenk. Christus kom, Christus kom, gee aan God die eer. Skenk ons in Julle, ek hoop vandag se diens het jou geseën. Ek hoop dit het jou hart met dankbaarheid gevul. Ek hoop jy het raak gesien hoe die Here Jesus vandag nog in mense se lewens werk hierdie getuienisse, maar ook deur hom werksaam is in sy koninkryk. Ek hoop jy gaan 'n ongelooflike kersseisoen binne. Kom ons ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leef in sy vrede. Die Here sal vir julle seën en vir julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en vir julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen van julle sy vrede kom gee. Amen. Daar sê julle, geniet die res van die Sondag. Mooi loop.